14de jaar kongres van die Afrikaner Volksparty op November 22. Ons kongrestema, Afrikaner, waarheen nou? Meneer die voorsitter, elke lid van die Afrikaner Volksparty wat nou hier is, en die van u wat by geleentheid na opname van hierdie kongresboodskap sal kyk wat ons hier opneem, ek groet u met 'n warm Afrikaner groet in sekerlik die troebelste tyd van ons Afrikaner volk se geskiedenis. As jy uit die nasionale denkstroom uitgeprop is nasionalistiese denke buiten jou politieke denkraamwerk en vir jou ontoeganklik. Ons sien dit by die nuwe politici met die slim politieke nuwe rigtings wat beter moet wees as die van Dr. Verwoerd. En daarom rig ek terselfdertyd ook hierdie boodskap aan Solidariteit se Flipbuys en Dr. Cassie Oukamp, voorsitter van die Voortrekker Monument, wat in nabetragting oor die 1982 skeuring onderskeidelik verwys na veelheid eerder as eenheid, en dat die klop van 'n Afrikaner hart nie gemeet kan word deur bepaalde politieke oplossings op 'n bepaalde tyd nie. Soos daar geskryf in die beeld van 12 November 2022. Ongeag van die ontkenning daarvan en hoogdrawende nikszeggende politieke retoriek, is dit 'n onomstootlike feit dat onder 'n bepaalde politieke beleid in die Verwoerd-era daar ongekende sukses was, terwyl alles wat daarna gebeur het, wat voorspel en by herhaling oor gewaarsku was, net verval en uiteindelik rommelstatus tot gevolg gehad het. Dit was op 9 April 1960, toe Dr. Verwoerd die eerste aanslag op sy lewe deur David Pratt oorleef het. Teen die verwagting van ons volksvyande in, het dit, geagte voorsitter, hom nie van stryk gebring nie. Nee, want hy was 'n man van moed, van politieke insig en politieke versig. Hy het voortgegaan met voorbereiding vir die hou van 'n referendum om 'n republiek te word, wat ons volk finaal sou losmaak van die Britse verbintenis van 1910. Dat hierdie aanslag niks te maak gehad het met 'n ongebalanseerde persoonlikheid, soos wat die Sunday Times van destyds te kenne gegee het nie, is bevestig deur die Star. Op die dag net voor die referendum het sy hoofberig van Doomsday Looms for South Africa in Afrikaans 'n oordeelsdag lê vir ons voor. En kort beteken dit eintlik dat indien ons totaal soewerein onafhanklik van Brittanje sou word, dit was waarom Dr. Verwoerd verwyder moes word en ons nasionale ankers getrek moes word. In die New Age koerantjie in Johannesburg op die 2 Mei 2017 kom daar 'n opskrif: Today, more than 2 decades into a democratic South Africa, Afrikaner nationalism has been severely diminished, and along with it, the standing of Afrikaans in public sector. 'n Bewys daarvan dat hulle geslaag het om nasionalisme 'n hou toe te dien. Die vestiging van 'n republiek se oogmerk was die versterking van nasionalisme deur die onvermydelike blanke versterking van eensgesindheid onder Afrikaners en Engelse, wat die poging van die vyand om verdeeldheid te versterk in die wiele sou ry. Maar kom ons kyk 'n bietjie, net vir 'n oomblik weer nader na wat die betekenis van nasionalisme is, geagte voorsitter.
Nasionalisme is nie 'n ideologie. Het niks te maak met 'n verhewendheid bo enige ander volk of persoon, soos wat die vyande daarvan dit wil voorhou nie. Dit word veral in die Engelse wêreld, wat integrasie vir hulle eie voordeel gebruik, beskryf as 'n stelsel wat aangewend word om jou volk as verhewe bo alle ander volke te stel, beter en slimmer, en wat neersien op alle ander volke. Nasionalisme word verskillend vertolk deur verskillende instansies en persone, dis so. Maar veral diegene wat rasvermenging gebruik om verdeeldheid te bewerk, daarvoor word nasionalisme die las opgelê. Nasionalisme is die natuurlike ingesteldheid van elke mens om voorkeur te verleen aan sy eie ras, sy eie volk, sy eie taal, sy eie kultuur, geskiedenis, sy land en sy eie God. Terselfdertyd die natuurlike afkeer van alles en almal wat daardie Godgeskapenheid wil verander. Dit het niks te maak met haat of verhewe ingesteldheid teenoor enige iemand, enige volk of nasie nie. Dit het egter alles te maak met jou identiteit. As die voorkeur vir jou eie ras nie meer vir jou belangrik is nie, het jy mos reeds jou identiteit verloor. In 1 Timoteus 5 vers 8 van die lewende woord van ons Hemelse Vader staan daar geskrywe: maar iemand wat vir sy eie mense en vir al sy huisgenote nie sorg nie, het die geloof verloon en is slegter as 'n ongelowige. Met verwysing na iemand se nasionaliteit is om ons net te sê aan watter ras hy behoort, aan watter volk of nasie hy behoort, hoe sy kultuur en sy volkskarakter lyk, in kort, sy identiteit. Nasionalisme is dus wie en wat jy is. Elke ander isme, kommunis, liberalis, humanis, is onnatuurlik mensgefabriseerde ideologieë, wat jou anders wil maak en laat optree as wat jy in jou natuurlike staat gegiet is. Geagte voorsitter, toe jy kunstig in die skoot van jou moeder geweef is. Op 28 Maart 1960, 'n maand na Pratt se aanslag op Dr. Verwoerd, was die veldtog deur die Liberale Party, die Progressiewe Party en die Black Sash van Verwoerd must go reeds begin. Aangekondig op 28 Maart 1960 in die Cape Argus en die Randall Mill. Die tweede aanslag, voorsitter, 6 maande later, nee, ek is jammer, nie 6 maande later nie, op 6 September 1966, deur Dimitrios Tsafendas, het egter geslaag. En is dit vandag duidelik dat nasionalisme daar in die bloedplas op die parlementêre vloer uitgebloei het. Soveel so, dat die magtige nasionale party kort daarna geskeer het. Die kreet van Quo Vadis, Afrikaner, waar nou heen, het van oral uit ons land opgeklink. Die eens vaste beginsel wat selfs na Pratt se 2 skote in Dr. Verwoerd se kop hom nie 'n oomblik laat twyfel het nie. Uit die vaste oortuiging dat dit die enigste beleidsbeginsel was wat die blanke in staat sou stel om in Afrika te kan oorleef, het Dr. Verwoerd onverwiddelik daarby vas bly staan. Nou, verdring deur nuwe en deurlopend tot vandag toe ander en steeds veranderende en vernietigende politieke sienings, wat oorgeneem is van ons vyande, van die kommunisme, van die humanisme, uit die liberalisme, uit die Wêreldraad van Kerke, die Britte en die Amerikaners, almal beheer en bestuur deur die komitee van 300, wat jy moet gaan navors, sodat jy weet wie hulle is, die klub van Rome waarvan F.W. de Klerk 'n lid was. En nou, geagte voorsitter, nie meer Harold Macmillan
se ligte winds of change wat waai nie, maar 'n stormagtige rukwind, 'n politieke rukwind wat verdeeldheid en vernietiging tot gevolg gehad het, en geagte voorsitter, dit steeds volhou tot vandag toe. Die toestand is egter nie vir die Afrikaner volk nuut nie. Ek haal ter verduideliking aan uit 2 gesaghebende geskrifte, naamlik die Nasionale Boek. Die boek is uitgegee op 31 Oktober 1931 en 'n vergelykbare geskiedkundige verdelende gebeurtenis met presies dit wat ons vandag beleef, is in die boek beskryf, en dit het so ontstaan. Dit was middel Desember 1912, toe die destydse eerste minister van die eerste Unie-regering, generaal Louis Botha, na slegs 30 maande, 2,5 jaar, se bestaan van hierdie regering, besluit om die regering te ontbind en weer saam te stel, maar hierdie keer met die weglaat van generaal J.B. Hertzog, ten einde van hom ontslae te raak. Die aanleiding tot Louis Botha se optrede was as gevolg van 2 politieke strome, denkstrome, wat met mekaar onverzoenbaar was, wat beslag gekry het voor en tydens die Anglo-Boereoorlog. Die vrede is gesluit in 1902, die ontstaan van die Unie-regering 1910. Die verskil tussen liberaal, humanisties en nasionalisme is egter nie deur die oorlog besleg nie, was steeds 'n innerlike politieke oortuiging, 'n strewe, maar nie 'n werklikheid nie. Die Botha-Smith Empire bewondering, geneigtheid om eerder Engels as Afrikaans op vergaderings te gebruik, die Engelse skoolbeleid van Milner, Engels as opvoedingstaal, huwelikswette wat onder trouery tussen blank en swart sou wettig, en dergelike politieke denkrigtings by Botha en Smits, het reeds in 1907 groot ontevredenheid by die Afrikaners tot gevolg gehad, sodat daar op 1 Julie 1912, met die opening van die krygsskool op Bloemfontein, het Jan Smits lachend verwys na sy verdedigingswet, dat as die volk dit verstaan het, hy gesê, hy baie moeilikheid sou gehad het. Geagte voorsitter, wat hy nie gesien het nie, of begryp het nie, is dat sommige van die volk dit egter deeglik wel verstaan het, dat soos Brittanje, Australiese, Kanadese en Nieu-Zeelandse burgers in die Anglo-Boereoorlog teen ons gebruik het, dit vir Botha en Smits nou moontlik sou wees, om ook ons burgers op te kommandeer, om ook buite die Unie in enige oorlog aan te wend. Generaal Hertzog gaan al hierdie maatreëls teë. Hy hou 'n toespraak op De Wild, waar hy Sir Thomas Smart aanval, omdat hy die belange van die Empire bo die belange van Suid-Afrika stel. Waar die belange van die Empire bo die belange van Suid-Afrika so gestel word dat dit bots met die belang van Suid-Afrika, stel ek Suid-Afrika eerste, was generaal Hertzog se standpunt. As gevolg van daardie toespraak, bedank kolonel Louchard as minister en vra die eerste minister Louis Botha generaal Hertzog om sy stelling terug te trek, of te bedank. Generaal Hertzog weier om te bedank. Behalwe sê hy, as Botha in die openbaar bereid is om te sê dat dit verkeerd is om Suid-Afrika eerste te stel. Dit is toe dat generaal Louis Botha op bedenklike wyse deur ontbinding van die regering en die volgende dag dit weer saamstel, maar hierdie keer vir generaal Hertzog uitlaat uit die regering. 'n baie bedenklike politieke manoeuvre, soos dit wat ons ook onlangs belewe het, sedert 1994. In die tweede boek, Afrikaner Volkseenheid, en my ervarings op die pad daarheen, wat geskryf is deur Dr. D.F. Malang,
in 1959, lees ons van die gevolge van verdeeldheid, net soos wat ons dit nou in 94 weer beleef. Die verwarring wat daar aan Suid-Afrikaans nasionale kant sedert die samensmelting ontstaan het, skryf hy, en wel ook as gevolg daarvan, het sy hoogste, of moet ek liewer sê, sy laagste punt bereik, met die aanskoulike weerspieëling daarvan in die Volksraad in 1935. Op die oppositiebanke, sê hy, het daar teenoor die imperialisties gesinde Smits regeringsparty toe naas mekaar gesit 3 afsonderlike partygroepe. Al 3 oorblyfsels van 'n vroeër aaneengeslote sterk regeringsparty, maar nou vervreemd van en in botsing met mekaar. Klink dit vir u bekend? Die eerste en sterkste was die tradisionele nasionale party, onder my leierskap, sê Dr. Malang. Die tweede was die Afrikaner party, onder leiding van generaal Conroy, en verteenwoordigende die gewese Smelter Hertzog seksie. Die derde was die nasionaal-sosialistiese nuwe orde, onder leiding van Dominee C.W.M. du Toit. Ek hoef nouweliks te sê dat hierdie posisie 'n aanskoulike en vernederende toonbeeld was van magteloosheid, uit ons nasionale oogpunt beskou, 'n ware lydensweg. Die enigste ligpunt daarin was die vaste oortuiging wat dit moes wek, dat die herenigingsdrang hom by ons volk nou noodwendig kragtiger as ooit tevore sal moet openbaar, tensy ons bereid sou wees, wat ondenkbaar was, sê hy, om die ondergang van ons eie Afrikanerskap, Afrikaner nasieskap, met lede oë te aanskou. Uiterlik was die agteruitgang baie klaarblyklik. Die nasionale party en die Volksraad het sedert 33 in ledetal agteruit gegaan van 75 tot 19. Dit was die vrug van die samensmeltingsbeleid. Daarvan het die Kaaplandse verteenwoordigers 14 getel, terwyl daar slegs 4 in die Vrystaat was en 1 in Transvaal. In die noordelike dele van ons land was die nasionale party dus so goed as dood. En selfs in Kaapland self het byna die helfte van die nasionale partylede gesmeld, terwyl in die Vrystaat vir soveel as 'n 3/4 gebeur het. Die agteruitgang in ledetal was egter nog lank nie die ergste nie. Veel erger nog was die ontbindingsproses wat daarmee gepaard gegaan het en wat ek reeds gemeld het. Die vreemde ideologiese invloede van die voorafgaande jare en deur die OB, die Ossewa Brandwag, die verskillende hemporganisasies, is verteenwoordig en gepropageer. Dit het op politiek-staatkundige gebied vernietigende uitwerking gehad. Die gevolg was 3 aparte groepe aan oppositiekant. Al 3 met dieselfde historiese en algemeen politieke agtergrond. Al 3 in kern en wese Afrikaans nasionaal, maar nou krities en selfs soms vyhandig teenoor mekaar. Die 3 groepe, eenmaal tesame een verenigde en een magtige party wat die land regeer het en 'n groot volk opgebou het, deur verdeeldheid nou geword 'n tragedie en 'n bespotting. Waar al op die oppositiebanke langs mekaar nou as 3 partye gesit het, te wete die Nasionale Party, die Afrikaner Party en Ossewa Brandwag, daar was hulle aanskoulike toonbeeld, nie van gesamentlike krag nie, maar van hulle innerlike swakheid en van die ineenstorting van hulle politieke volkslewe, soos wat ons dit nou beleef in Suid-Afrika. Dit was inderdaad die Afrikanerdom se Via Dolorosa, die pad na sy nasionale Golgotha. Indirek, maar tog effektief,
het onder hierdie ongelukkige toestand die krisiskongres van 3 Junie 1941 te Bloemfontein 'n sterk invloed uitgeoefen. Die ontbindingsproses is gestuit. Na die verwerping van sy nuwe orde deur hierdie uniale kongres, het advokaat Pirou, wat hom toe op die Transvaalse provinsiale kongres beroep het, ook daar die nederlaag gelei. Op die parlementêre posisie kon dit egter geen onmiddellike uitwerking hê nie. Dit kon en sou ook geskied, maar alleen langs 'n lang en pynlike weg, aldus Dr. Malang. Met Dr. Verwoerd uit die weg, voorsitter, herhaal hierdie proses van verdeeldheid deur beleidsverandering homself. Maar daar is egter 'n verskil. Generaal Barry Hertzog wou deur samensmelting met die Suid-Afrikaanse party van Smuts poog om die Afrikaner en die Engelsman te verenig terwille van volkseenheid. In wese, op die oog af egter 'n verandering van nasionale partybeleid wat verskil het met die holistiese beleid van generaal Louis Botha en Jan Smuts se Suid-Afrikaanse party. Generaal Hertzog het egter ten spyte van samensmelting, luister mooi, en dis die verskil, ten spyte van samensmelting, nie die benadering van Suid-Afrika eerste prys gegee, met die gevolg dat die smelterparty binne 5 jaar uit mekaar gespat het. Anders as ons toestand, huidiglik, voorsitter, waar Solidariteit en AfriForum saam met die EW Stichting rondhardloop om al die simptome te dokter wat ontstaan het as gevolg van die afwyking van beleid, waarvoor hulle in ontkenning bly leef, maar afgewyk van die beginsel en gee nie aandag daaraan nie, anders as dokter, of liewer generaal Hertzog, wat gebly het by die beginsel van Suid-Afrika eerste, het ons nou te maak met 'n beleid van magsdeling. Met die NP se beleidsverandering na die beplande sluipmoord op Dr. Verwoerd, die Foster binne 3 jaar na sy bewindsaanvaarding begin het met rasgemengde rugby, voorsitter, het die NP geskeur, presies soos wat gebeur het met die smeltery van 33. Met weer 3 organisasies, met hulle nuwe politieke denke, slimmer as die van Dr. Verwoerd, advokaat Strydom, Dr. Malang, generaal Hertzog se beleid, wat gedra word op die oomblik deur die Afrikaner Volksparty. Daardie 3 organisasies, met hulle nuwe politieke denke, behalwe vir die herstigte nasionale party, wat die verloopte NP herstig het, om by die vaste en bewese suksesvolle koers te bly. Die nasionale konservatiewe party van Dr. Connie Miller, in kort die NKP, en in 82 die konservatiewe party van Dr. AP Treurig. Laasgenoemde 2 partye, nie in bedoelde oppositie met die NP nie, maar bloot, geagte voorsitter, vriende, as 'n opvangsgebied vir toenemende ontevrede Afrikaners, wat in opstand gekom het teen die beoogde veranderings. Op die oppositiebanke het daar teenoor die verworde nasionale party toe naas mekaar gesit, 3 afsonderlike partye. Al 3 oorblyfsels van 'n vroeër aaneengeslote en sterk regeringsparty, maar nou, voorsitter, vriende, vervreemd van en in stryd met mekaar. Die agteruitgang in ledetal was egter nog lank nie die ergste nie. Veel erger was die voorspelde ontbindingsproses van die NP, wat na die beleidsverandering begin het. Die vreemde ideologiese invloede van die voorafgaande jare deur die KP, Volksfront, AWB, die verskillende boervolkorganisasies, wat misbruik is deur verskeie generaals, wat in diens was met die magte van die duisternis,
het op politiek-staatkundige gebied vernietigende uitwerking op ons eens hegte volkseenheid gehad. Verwarring, verdeeldheid en verskeuring versterk en ondersteun nou, voorsitter, deur veral AfriForum en Solidariteit, wat soos die EW Stichting ingekoop het in die nuwe koers van magsdeling. Die gevolg is verskeie aparte groepe aan oppositiekant. Let wel, oppositie teen die apartheidsbeleid en in wese teen nasionalisme. Almal met dieselfde historiese en politieke agtergrond. Almal in kern en wese Afrikaans nasionaal, maar nou krities en soms self vyandig teenoor mekaar. Die groepe, voorsitter, eenmal tesame een verenigde en een magtige party wat die land regeer het en 'n groot volk opgebou het, deur verdeeldheid nou geword 'n tragedie en 'n bespotting deur selfvernietiging met wanstaltige volksvernietigende politieke oplossings. 'n Klassieke herhaling van die geskiedenis. Voorsitter, het ons dan die pad byster geraak? As die Afrikaner volk van vandag die pad geken het, waarom het ons dan verdwaal, voorsitter? Waarom het hulle John Vorster bly steun toe hy binne enkele weke na sy versekering dat hy in Dr. Verwoerd se spore sou loop, die spoor byster geraak het agter Maoris aan? Waarom het die volk PW Botha bly steun toe hy die parlement in 'n 3-kamer Lucieshuis omskep het in 'n versamelplek van lazy boys soos wat ons dit vandag het? Waarom het hulle vir de Klerk in die referendum ja gesê toe hy ooglopend die verkeerde pad wou vat? Al hierdie dwalinge, hoor Maryke en duisende ander Afrikaners se dooie liggame, voorsitter, omdat ons die pad geken het? Ons volk het die pad van die geskiedenis vergeet of versaak vir 'n koers wat vir hulle as 'n beter pad voorgehou is. En nou bevind die Afrikaner volk hom op twee paaie. 'n nasionale pad, die pad vanuit die geskiedenis, en 'n liberale pad, die nuwe pad, die Max de Pre en die Piet Kroukamp pad, die NG Kerkpad, die Solidariteit en AfriForum pad. 'n verdeelpad wat ons gebring het by die nuwe Suid-Afrika. Maar, voorsitter, maak dit hoegenaamd saak, hierdie verdeeldheid? So Afrikaner, waarheen nou? Met ons Afrikaner volk uitgerangeer op 'n seillyn, met ons toestemming vir koersverandering van afsonderlike ontwikkeling na magsdeling, en dit met 'n swart meerderheid. Daardeur is ons samehorigheid versteur, voorsitter, maar nie vernietig nie. Net soos wat die Vredesmonument in Vereniging se onderskrif lui, gewond, maar onoorwonne. Die gevolg van koersverandering soos in 1933 met die smeltery van generaal Hertzog het verdeeldheid bykans onmiddellik plaasgevind. In 1966 is Dr. Verwoerd vermoor. Slegs 3 jaar daarna, in 1969, skeur die Nasionale Party, bloot as gevolg van geleidelike aanduidings dat Dr. Verwoerd se beleid versaak wil word. Die weerstand, voorsitter, is so sterk dat die 3 verraaiers binne die NP, dat dit die verraaiers binne die NP 25 jaar neem, van 1969 tot 94, om op sluwe wyse die meerderheid kiesers om die bos te lei. Soos 'n Judasbok, lei die NP, die KP, die VF positief, langs die DA se integrasiepad, die niks vermoedende skape, voorsitter, tot binne die spreekwoordelike slagpale van magsdeling en boonop uiteindelik ondergeskik aan die onvermydelike voorspelde swart meerderheidsregime
waar ons stelselmatig geslag is tot vandag toe. Die verval, wat as gevolg daarvan, sedert 94 tot nou in 2022, binne 28 jaar ingetree het, na die derde wêreld, of na 'n derde wêreld en rommelstatus, soos die Afrika voorbeeld, wat as aanskouingsles reeds eeuwenlang as 'n riglyn gedien het, maar deur die nuwe slim politici geïgnoreer is, was 'n logiese gegewe 28 jaar voorsitter, wat ook die Afrikaner verdeeldheid, wat reeds in 69 begin het, verdiep en vergroot het, tot op die vlak van vyandigheid tussen voorheen eensgesinde patriotiese Afrikaners. Staan ons nou voor die feitelike werklikheid van die voorspelling uit God se lewende woord, dat elke koninkryk wat teen homself verdeeld is, word verwoes, en elke stad of huis wat teen homself verdeeld is, sal nie bly staan nie. Staan daar in Matteus 12 vers 25. Is dit waarvoor u gestem het, voorsitter, vriende? Is dit wat ons sonder enige verset nou moet aanvaar as 'n gegewe? Maar hy het hulle gedagtes geken en vir hulle gesê, elke koninkryk wat teen homself verdeeld is, word verwoes, en 'n huis wat teen homself is, val. Soos ons volk reeds geval het, voorsitter, en ons hemelse Vader ons nogmaals in Lukas 11 vers 17 gewaarsku het. Daarom is verdeeldheid van belang. Ons het vorentoe gevra, is dit belangrik, hierdie verdeeldheid? Daarom is dit van belang, omdat ons geval het. Kongresgangers, vriende, volksgenote, daarom is dit van die uiterste belang. Hierdie val en vernietiging van ons volk, kan dit gestuit word? In 1902 sluit die Afrikaner volk onder protesvrede met die Britte in vereniging. Slegs 28 jaar later, reeds in 1930, het die gedagte van 'n monument om die vrede van vereniging in herinnering te bring by die toenmalige voorsitter van die Verenigingsafrikaanse Kultuurvereniging ontstaan. Dit was egter die inisiatief van die bekende Dr. S.A. Pelissier in 1952 wat sake aan die gang gekry het vir die oprigting van hierdie besondere monument. Waarvan voorsitter Dr. H.F. Verwoerd by geleentheid gesê het, dit is selde indien ooit dat op 'n plek van 'n nederlaag 'n monument opgerig word. Dit is egter nie die nederlaag wat herdenk word nie, maar die vreugde wat uit die smart van nederlaag gebore is, het hy gesê. Dit is die Afrikaner se aard. Dit is waarom hy teen alle verwagting in 'n monument oprig. 'n Monument om ons van vandag tot orde te roep, voorsitter, om op te staan uit hierdie nederlaag wat de Klerk en sy verloopte regering ons volk besorg het, deur toegewings aan magte buite ons volksgrense. Op 31 Mei 1952, 50 jaar na die vrede van vereniging, is 'n vergadering en vereniging gehou waar besluit is om 'n monument op te rig, wat die herrysenis, die geloof en die toekoms van die Afrikaner volk moes uitbeeld. En dit was met die onthulling van hierdie besondere monument op 10 Oktober 1961 deur Dr. H.F. Verwoerd. Dit was die jaar waarin ek matrikuleer het in Vereniging Hoërskool,
wat die pad vir ons volk vorentoe aangedui het. Dr. Verwoerd het toe beklemtoon dat hierdie vryheidsmonument op Vereniging nie net 'n simbool van die vegter is nie. Dit is nie net 'n simbool van 'n volk uit wie oorwinning kan spruit nie. Maar dit moet 'n simbool bly, het hy gesê, 'n simbool van oorwinning vir elke mens vorentoe. Wat stel hierdie monument voor? Die monument stel 'n jong boerekryger voor wat erg gewond op sy linkersy lê. Uit die wond in sy hart rys 'n simboliese figuur triomfantlik omhoog, die regterarm hemelwaarts gerig. Die sterwende figuur is uit blou graniet gebeeldhou. Die skraal maar kragtige abstrakte figuur wat uit sy hart groei, is van vlekvrye staal, wat sowel geestelike suiwering as 'n gees van staal vir sinnebeeld, voorsitter. 'n beeld van u, 'n beeld van my, 'n onomstootlike gelowige gees wat nie neerlaag deur onreg aanvaar nie. Die twee figure rus op 'n hoë voetstuk met 'n festoen aan die voorkant. Laasgenoemde bestaan uit die geweer, die leë bandelier, 'n krans en die hoed van die boerekryger, alles in brons. Dit dui op die einde van die oorlog, die vrede, met die wapen wat neergelê is, maar ook rou oor die verlies van onafhanklikheid, die krans. Aan weerskante van die voetstuk is die wapens van die republieke in relief uitgebuitel. Bokant die festoen staan die enigste woorde op die gedenkteken: gewond, maar onoorwonne. Vereniging 31 Mei 1902. Net die daadwerklike ontwerp, die oprigting en die onthulling van hierdie beeld, geagte voorsitter, sê hard en duidelik: ja, die verdeeldheid en die gevolglike verval as gevolg daarvan kan gestuit word. Kan gestuit word, voorsitter, dit kan omgekeer word. Hierdie verdeeldheid wat ons volk ten gronde gerig en feitelik al verwoes het. Verdeeldheid waarvan die teenhang samehorigheid, eensgesindheid en eenheid is. Een van siel en een van sin. Op die drempel van die 80ste herdenking van my geboortedag sal, voorsitter, hierdie waarskynlik my laaste kongres wees wat ek die voorreg het om toe te spreek. In die lig daarvan, voorsitter, vriende, is dit dus vir my dwingend noodsaaklik dat die koers uit hierdie verdeelpad van vernietiging opnuut duidelik aangedui sal word. Wat wys die geskiedenis vir ons aan? Dit was Dr. Malang wat na die smelterfiasco besef het dat politieke verdeeldheid die pad na eensgesindheid blokkeer. Vandaar sy slagbreek, dat hulle wat uit innerlike oortuiging op mekaar afgestem is, by mekaar gebring moet word. Wyle meneer Jaap Maree het daardie stelling van Dr. Malang gekwalifiseer toe hy gesê het, die bedoeling was politieke oortuiging. Dit was dan met daardie beginsel wat die NP in 48 die algemene verkiesing verower het en samehorigheid onder Afrikaners weer op die pad na herstel geplaas is en neerslag gevind het in die Republiek in 1961, soewerein, onafhanklik en vry om oor homself te regeer, volgens sy eie aard en volgens sy eie behoefte. Aan Jonk
En oud buite die Afrikaner Volksparty wil ek vandag met nadruk verklaar. U kan dit in 'n klip gaan kap. Solank as wat ons polities verdeeld bly, sal ons die pad van vernietiging stap, soos die bewys van verval rondom ons sigbaar is, en deur die woord van ons hemelse Vader by herhaling profeteer is. Vanuit die geskiedenis is innerlike politieke oortuiging, my volksgenote, die sleutel tot samewerking, eensgesindheid en uiteindelik volkseenheid. Dit is wat die hele wêreld vrees, want dit is hierdie eensgesindheid van nasionalisme wat in die pad kom staan het van die een wêreldregering onder die dekmantel van 'n nuwe wêreldorde. Met die fiktiewe pandemie as eerste werklike aanslag vir wêreldoorheersing, voorsitter, wat sy aanvang ingelei het met die bloedplas van 6 September in 66, roep Dr. Verwoerd se bloed ons op, en voorsitter, bevestig die Vryheidsmonument in vereniging ons Afrikanervolk se verantwoordelikheid om by mekaar te kom in verzet teen die onreg, en terselfdertyd die herstel van ons volk se samehorigheid. So, Afrikaner, waarheen nou? Luister, as die oog te veel gerig word op die dien van ander, as ons eie Afrikaner belange, is dit in wese 'n ontkenning van ons eie nasieskap, en word dit as sodanige struikelblok op die pad van ons volkseenheid. As Suid-Afrika die reg het om 'n eie nasie te wees, voorsitter, dan moet sy eenheid in daardie eie nasieskap gesoek word, en in getrouheid daaraan ook sy vryheid en die bevordering, voorsitter, van sy eie belange bo die van ander. Die geskiedenis basyn dit hard en duidelik uit, dat afwyking van die beginselpad van die Afrikanervolk opnuut bewys dat dit 'n dwaalpad is, dit is 'n verdeelpad, dit is 'n vernietigingspad, dit is 'n Judaspad. As ons in Suid-Afrika as 'n volk tot niet moet gaan, my volksgenote, laat dit dan ons lot wees en nie ons skuld nie. Ek sluit hierdie kongres af met nummer 6 vanaf vers 22 tot 27. En die Here het met Moses gespreek en gesê, spreek met Aaron en sy seuns en sê, so moet julle die kinders van Israel seën, deur vir hulle te sê, die Here sal jou seën en jou behoed. Die Here sal sy aangesig oor jou laat skyn en jou genadig wees. Die Here sal sy aangesig oor jou verhef en aan jou vrede gee. So moet hulle dan my naam op die kinders van Israel lê en ek sal hulle seën. Mag hy ons dan so seën wanneer ons as volk tot hom terugkeer in gehoorsaamheid aan sy woord. Ek dank u hartlik.